Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Psalm 121, Psalm 121, en ons gaan saam lees vanaf vers 1, Psalm 121 vanaf vers 1, en natuurlijk gaan ons ons kronieke vers ook weer lees, so as jy wil blaai na 1 kronieke 4, maar as jy nou nie genoeg vingers het om by al die plekke uit te kom nie, dan wil ek liever hê, jy moet blaai na Psalm 121 toe. Maar as jy genoeg vingers het, 1 kronieke 4 vanaf vers 9 tot 10 gaan ons mee begin. Waar is Tannie Annelies Skooman? Daar is Tannie Annelies. Nou, Tannie Annelies sê nie, dankie vir allemaal wat al laas week gehelp het, jylle sal onthou, sy het flauw geword in die kerk, en ek kan nie sê, dis om die boodskap so goed was nie, want het was voor die boodskap. Maar Tannie Annelies het die draai gemaakt in die hospitaal, en sy is, daar is niks ernstig nie, nee, Tannie Annelies, geef al ook een lekker aan. Tannie, ons is bly, Tannie is terug. Dankie, Tannie. Ons skrik groot as mense so omval, Tannie. 1 Kronieke 4 vanaf vers 9, en ons lees een paar verse saam daar. Terwyl ons Bybels oop is, kom ons bid saam. Vader, ons kom dankie vir die woord, dankie Here dat die woord levendig is, en skerper is die tweesnijdende swaard, en dat het indring tussen murg en been, en Here dat deur die woord kan u vir ons uitwys wat ons gesindhede is, wat in ons hart is, en selfs gaan nie dieper deur die woord, wat ons self nie eers weet nie, wys hy vir ons uit, en vir oggend kom bid ek weer, Here, deur die woord, deur die gees, dat hy in ons leven sal werk, kom rig ons oor op die Here Jesus Christus, kom help vir ons Here, dat ons vir oggend net meer sal word, soos ons Here Jesus, en dat sy kruisdood, sy opstanding en sy oorwinning, ons oorwinning sal word. Dankie daarvoor, seën vir ons, ons bid het in Jesus naam. Amen. 1 Kronieke 4 vanaf vers 9, ons lees daar, Jabes het voorrang geniet bo sy broers, toe sy maan die naam Jabes gegeet, het sy gesê, ek het hom met smart in die wereld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort die seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. En dan sê die tweede deel van die vers, en God het laat gebeur wat hy gevra het. Nou ons het die afgelope paar weke, het ons gesels en ons het met mekaar gepraat, en mekaar aangemoedig uit die woord, uit Jabes se gebed uit, en julle sal onthou, ek het vir julle gesê, kronieke, is eindelijk een geskiedenisboek, dit vertel die story, 1 kronieke begin by Adam, en hy hardloop om deur tot by David, en 2 kronieke begin by Salomo, en dan werk om deur tot waar die 2 koninkryke opgedeel is in die koningsdag, en as jy ooit een goeie opsomming soek van die Oud Testament tot by die konings voor die profete, dan lees jy 1 kronieke en 2 kronieke. Nou, die naam kronieke sinspeel op die boek van gebeure. Met ander woorde, jy kan letterlijk daar skryf, dis een geskiedenisboek. Hier is iemand wat neer wou skryf, wat is die geskiedenis tot op datum, iemand moes het doen, en hier is die skrywers van kronieke, en hulle wil opsomming gee. En die regte manier om te begin, as jy so, wil jy net eers vir mense context gee, jy wil vir hulle sê, hoorie, dis wat ons nou is, so wat hy doen, vir die eerste 9 hoofstukke, gee jy net een geslagsregister. Nou, wanneer ons een boek lees, en ons kom by geslagsregister, wat doen jy gewoonlik? Jy skiep dit, nee. En dis ook om jy dalk nog nooit rarig van Jabes se gebed gehoor het nie, want in die middel van, hierdie was die broer van hierdie, hierdie was die seun van hierdie, hierdie was die pa van hierdie, en is al wat ek doen is, het, hierdie was die seun, sê klomp name, hierdie was die seun, hierdie was die pa, hierdie was hierdie, en het hou net aan, en in die middel van het alles, stop die kronieke skrywer en hy kom met die Jabes gebed. En weet julle, dit is so uit ritme uit, dit is so teen wat die julle eerste 9 hoofstukke oorgaan, sonder om te sê wie die pa is, sonder om te sê wie die ma is, sonder om te sê wie die boetes en missies is, roep hy die naam Jabes uit. En hy sê, hier was een man. En julle, nou julle sal onthou, ons het gepraat van Benoni, onthou julle Benoni toe ons daar gepraat het, wat eindelijk beteken Ben-Oni, seun van pyn. Maar die woord hier is nie Oni nie, die woord hier is Jabes, wat 'n ander woord is, so Oni is pyn, so as jy so sê, jy het met groot geboortepyne jou kind in die wereld gebring, dan sou jy die ander woord gebruik, jy sou Oni gebruik, so hierdie smart kan op iets anders wys, en ons weet nie regtig wat dit is nie, dit mag dalk wys na dat dit 'n buiteegtelike kind was. Dit mag dalk wees dat die pa weggeloop het. Dit mag dalk wees dat dit onder slegte omstandighede is. Ons weet het nie. Maar al wat ons weet is, dit was slegte genoeg omstandighede
dat Jabes se ma gesê het, oor jou naam gaan pyn wees, wat smart wees, want ons dit was net nie 'n lekker geboorte hier nie. Nou, ons weet ook, dat 'n naam word 'n reputasie, en 'n reputasie word 'n nalatingskap. En Jabes kom net op 'n punt wat hy sê, luister, ek wil nie dit hê nie. Hier is my nalatingskap nie. Genoeg is genoeg. En hy gaan na die Here toe, want weet julle wat, ons dien 'n God, wat mense help losbreek. Ons dien 'n God wat mense help om los te breek van 'n naam, los te breek van 'n reputasie en los te breek van 'n nalatingskap. En weet julle, is my so wonderlik en ek herhaal dit elke week, maar ek wil hê dit moet insink by elkeen van ons, is hoe Jabes die God van Israel aanroep. Nou wie van julle kan onthou wat was Israel se oorspronklike naam? Jakob. En Jakob beteken, ek sê amper liegbek, bedrieër, swendelaar. Al die negatieve goed. En hier kom Jakob en hy worstel met die engel en hy sê vir die engel, ek gaan jou nie los totdat jy my sien nie. En die engel verander sy naam na Israel toe om met God te worstel. En dis hoekom Jabes die God van Israel aangryp, want hy weet, hier is die God wat name kan verander. Hier is die God wat reputasies kan verander. Hier is die God wat omstandighede kan verander. En die rede hoekom ons hierdie reeks doen, dit gaan oor 'n verhouding met die Here, om 'n werklike, lewendige verhouding met die Here te hê, maar ook om ons gebedslewe te verdiep. En dalk sit jy vanoggend in 'n posisie en jou verhouding is nie so vas met die Here nie. Wil ek vanoggend vir jou kom aanmoedig uit Jabes se gebed om jou lewe vas te maak met die Here en jou te verdiep in die Here en meer van die Here te soek in jou lewe en vir die Here te vra ook dalk uit jou omstandighede sodat jy ook na die Here toe moet gaan en te sê ag Here kom verander tog my omstandighede. Nou, julle sal onthou ons het 'n paar goed gepraat en ons is nou by die derde deel van die gebed. Die eerste deel van die gebed was stort die seën oor my uit. Die tweede deel van die gebed was vergroot my grondgebied. As jy dit gemis het, kan jy dit op die internet gaan luister. En nou kom ons by die derde deel, waar ek vanoggend met julle wil praat, in 1 Kronieke 4 vers 10, die C gedeelte, neem my onder u beskerming. Beskerm my, as jy sien, staan op jou raamwerk. Wie van julle voel partykeer die mense 'n bietjie beskerming nodig in hierdie mooie land van ons? Wie van julle sluit julle deure in die aande? Wie van julle doen nie? Ons voel onseker in hierdie land baie keer, as ons so die koerant lees en ons maak het oop, weet as jy nou dink, nou het ek al die slegte nuus gekry, dan maak net môre die koerant oop, wie lees nie die koerante nie, want kyk, wie lees nie die koerante nie, good for you, julle is op goeie plekke, vertel keer nie, nou ok, ek wil julle nou vra om saam met my te lees in Psalm 121, hierdie is 'n pelgrimslied, daar's 15 van hulle, dit begin by Psalm 120 en dan die volgende 15 psalms is pelgrimspsalms. Nou, pelgrimspsalms is geskryf, dit is amper soos 'n bindel, is nogal eintlik heel oulik. En dan wanneer die mense van ver af moes gaan na die tempel toe, een keer 'n jaar moes hulle offers bring en hulle tiendes bring, en dan moes hulle nou trek, en dan was daar nou hierdie bindels, nee, wat jy gebruik het in op pad, dan sing hulle nou op pad. Wie van julle sing in die kar as jy op vakansie gaan? O julle, ek is 'n sanger, hoor, ek haal my Pavarotti stem uit. As ons op vakansie gaan, dan sing ek tot my vrou en my kinders se frustrasie. Gister gaan ons Stellenbosch toe vir 'n open dag. Kan julle glo my kind moet volgende jaar inskryf om te gaan swat. Ons Stellenbosch toe. Dis 'n ander storie, hoor. En terwyl ons intoe is, hier begin sy sing. Dink ek, ja, Arkie na sy vaartjie. Nou so, ons sing, so wat hulle ook gedoen het, op pad sou hulle sing, ons is nou op pad Jerusalem toe, en ons sou sing, en dit was 'n lofbindel, die pelgrimspsalms, en dan sou jy dit nou sing, maar hierdie spesifieke ene, hoor jy baie van die pad waarop hulle is, en jy gaan dit nou hoor, en ek wil dit net vir julle uitwys, so verbeel julle self, wanneer ons praat, ek rig my oë op die berge, waar sal my hulp vandaan kom, dan wil ek hê jy moet verstaan, hulle kyk nie na Tafelberg, en sê, wow, die God wat die Tafelberg gemaak het, is my God, en ek is veilig, dude, dis mooi die Tafelberg, kyk hoe mooi is die Tafelberg, hier in die Kaap, as jou huis kyk oor Tafel, as jy huis wil koop, wat oor Tafelberg uitkoop, dan kos hy sommer 1 miljoen rand meer as die ander huis, het jy dit al gesien, so as jou huis uitkyk oor Tafelberg, is jy baie gelukkig, nee, nou okay, so, hulle dink nie aan Tafelberg nie. Ek wil net hê jy moet dit verstaan, wanneer ons lees van, ek weet hierdie Kaapenaars, wanneer jy by hulle kom en jy lees Psalm 121 en jy sê, ek kyk op na die berge, waar is my op, dan dink hulle allemaal aan, o, die mooie taal. Maar dis nie wat hulle sien nie. Wat hulle wel sien, is die berg waardeer hulle moet gaan om by Jerusalem uit te kom, waar haar klomp rovers wegkruip en wat hulle wil beroof, want onthou nou wat gebeur het, is wanneer jy offer gaan bring, het jy nou klomp skape en koring en alles, en jy kan nie met 'n klomp skape en koring nou tempel toe gaan nie, so wat jy doen is, jy verkoop die
skape, jy verkoop die koring, en dat jy geld in jou sak, want daar gaan jy kom, jy onthou, Jesus het die geldwisselaars uitgejaag, net vir julle sê hoe dit inpas, so die geldwisselaars het dan die geld omgeruil naar die tempelgeld toe, en dan het hulle weer skape en bokke en duive daar gekoop, en dan kon hulle dit offer, so julle kan hoor hoe dit nou uitgewerk het. So hierdie ouens wat hierdie berg gegaan het, het altyd geld by hulle gehad, want hulle moes hulle offers bring. So dit was 'n sagte teken vir rowers. Nou, kom ons lees die psalm met hierdie mense wat op pad is, tempel toe in gedagte, en sit jouself ook in hulle skoene. So in Psalm 121, my hulp kom van die Here, 'n pelgrimslied. So ek sal nou dink, die paas sal sê, alright, julle kom ons sing Psalm 121, wie gaan hom insit? Ken julle hom? Ok. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat die hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Hou net jou vinger daar by einde van vers 3, want dit word net vir jou weer in konteks sê. Nou, wanneer jy nou struikel, jy kom daar ook hier by die kerk in op die rooi mat, en daar is een bykie van ongelijk, jy trip daar, of jy loop oor die kabels, en jy trip hier so, en weet nou, dink jy aan struikel en val. Maar as jy die berge gaan, en jy struikel, raai wat gaan met jou gebeur? Jy gaan met die kraans afval, so, weet, so jy moet verstaan wat hierdie ouwens, wat hulle sing, wat hulle bid. Vers 4, waarlik die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare. Nou weet ook, bedag sal die son jou nie steek nie en s'nacht sal die maan jou nie kwaad aan doen nie. Want onthou nou, wanneer hulle langs die pad was en hulle kom daar, dan rij hulle nou hier by Kroonstad, kom hulle, nee Kroonstad is dalk al te ver, Beaufort West, dan stop jy daar, dan soek jy die Holiday Inn, of jy soek die Town Lodge, of jy sê vir jou vroukie, hoor jy gaan as een van die onbekende name toets en kyk of ons oma se beskuit daar kry. Hulle het nie gastehuise gehad langs die pad nie, so raai waar het hulle geslaap? Onder die maan en die sterre met 'n lekker kampvuurtjie daar. Dit klink baie romanties, maar dit was nie noodwendig die beste plek nie. So wanneer die psalmskrywer sê, bedag sal die son jou nie steek nie en s'nacht sal die maan jou nie kwaad aandoen nie, het hulle goed verstaan waarvan die psalme skryf. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm, hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Wat Psalm 121 vir my en jou wil tuis bring, is God het onderneem om sy kinders te beskerm. Jou lewe is in die Here se hande. Jou lewe is in die Here se hande. Die Here bepaal jou sit en jou staan, jou opstaan en jou gaan lê. Die Here is in beheer van jou lewe. As jy die Here se kind is, dan is jou laaste bekommernis jou eie lewe. Jy is nie veronderstel om bekommerd te wees nie. Jy moet die Here vertrou daarvoor. Beteken dit dat daar niks met my kan gebeur nie? Nee, dis nie wat dit beteken nie. Dit beteken net soos Job. Wie het al Job se storie gelees? Ok, nou as jy lees in die begin van Job, dan staan daar, in Jobse tyd was daar niemand so regverdig soos hy nie. En dan, amper wil ek sê, dan bars alle chaos los, en dan verloor hy alles kort daarna, het jy dit al gesien? Nou ok, so dit beteken nie, dat niks met my gaan gebeur nie, maar wat het wel beteken, en hier is die ding wat ek wil hê, jy moet net vir oggend gryp en vastmaak in jou lewe, niks sal buite Godse plan vir jou lewe gebeur nie, jy kan hom vertrou. Sê vir die ou langsaan, jy kan die Here vertrou. Dan sê daar niemand langs jou sit nie, sê dit vir jouself. Ok, vers 7. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm. So, ons praat vandag oor beskerm my. Nou, ek gaan dit uit die aard van die saak, soos met die rest van Jabes, gaan ek in die Nuwe Testament uit doen. Maar is twee dinge wat ek wil hê, jy moet weet, wat baie, baie belangrik is. Wat ek wil hê, jy moet vasthou vir die rest van die boodskap. Nommer 1 is, niemand kan die ewige lewe van jou wegneem nie. En dit beteken dat as jy 'n kind van die Here is, dan kan die duivel nie by jou kom en jou ewige lewe van jou beroof nie. Jou vriende kan nie, jou ma kan nie, jou werk kan nie. Niemand kan dit van jou wegvat nie. Jy is vas in die Here. As die Here jou red en jy dien die Here, dan is jou redding veilig. Sê 'n bietjie amen. Amen. So jou redding is veilig. Dis die eerste belangrike ding. En die volgende belangrike ding is dat ek en jy kan die Here bly dien al loop dinge skeef. Ek en jy kan die Here bly dien, omdat ons nie aangewese is op onsself nie. En ons weet, hierdie lewe is nie die einde nie. Daar's iets groter vir ons wat wag hierna. Kan ek en jy hierdie hele lewe vir die Here gee? En ons behoort dit doen. Ek en jy behoort dit te doen. Ek en jy behoort hierdie hele lewe vir die Here te gee en te sê, Here, ek gaan U dien. U plan is belangriker vir my as my planne. En as ek U agenda, as ek U doel, as ek U, die Engelse woord is purpose, kan dien hier op aarde, en ek kan mense na u toe trek deur my lewe, dan wil ek liewer dit doen.
En dis 'n kopskuif wat ek en jy moet maak, want sien, baie keer dien ons ons eie agenda, en ons dien ons eie doel vir die lewe, en ons mis heeltemal wat die Here vir ons bepaal het. En daai is die uitdaging wat ek en jy het. So, okay, waarvoor bid ons as ons bid vir beskerming? En nou, ek hoop jy het 'n raamwerk en jy kan nou skryf op jou raamwerk. Nommer 1, waarvoor bid ek? Ek bid vir beskerming teen die vyand. Ek bid vir beskerming teen die vyand. Efesiërs 6 vers 10 tot 11 sê, verder nog dit skryf Paulus, soek julle krag in die Here en in sy groot mag, trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Nou, laas jaar, wie van julle was hier toe ons die wapenrusting gedoen het? Onthou julle dit? Toe was die twee manne hiervoor wat aangetrek het, soos weermagmanne. Okay. Ons het dit volledig gepraat, maar ek wil dalk net twee of drie gedagtes hier uithaal van die wapenrusting. Die eerste ding wat Paulus hier sê is, ons moet versigtig wees vir die listige aanslag van die duivel. So, wie is die ou wat gesê, the greatest feat the devil has done is to convince us that he doesn't exist? Julle kan hoor, ek praat Engels in self-defense, nee. Ok, julle onthou dit. Nou, dis 'n groot fout wat baie kinders van die Here doen, is hulle lewe asof ons nie 'n vyand het nie. En wanneer ons die Bybel lees, is Johannes 10 vers 10, die dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. En dis wat hy wil doen. Hy wil dit doen in my en jou lewe. Hy wil ons beroof, hy wil ons besteel op elke vlak van ons lewe. Paulus sê in 1 Petrus 5 vers 8, die duivel loop rond soos 'n brullende leeu. Het jy al ooit 'n leeu oorbrul? Het jy al? As dit naby genoeg is, dan voel dit of jou longe tril. Soos dit. Dis skrikwekkende gedagte. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek wil nie naby 'n leeu wees as hy brul nie. Ok, want hy lyk vir my gevaarlik. Nou, Petrus vergelyk die duivel met 'n brullende leeu, wat as hy die geleentheid kry om jou te verskeer, dan sal hy dit doen. En dis hoekom Paulus sê, pas op vir die listige aanslag. Hy sê, trek die volle wapenrusting aan, natuurlik wat God vir ons gee. Nou, as ek en jy die volle wapenrusting aantrek, sal ek en jy in staat wees om die duivel te kan weerstaan. Nou, ouens, verstaan asseblief mooi. Nergens in die skrif kry ek en jy die idee dat ons met die duivel gaan aanvat met wapens, nie. Die wapens wat gegee word, is uitsluitlik om die evangelie te verkondig, sodat ons die Here se saak in hierdie die Here se koninkryk in hierdie aarde kan bevorder. Maar, hierdie wapenrusting wat ons moet aantrek is iets waarby ek en jy aktief moet deelneem. En as ons dit nie doen nie, is ons weerbaar vir die vyand. En dan sê Paulus ook, soek julle krag in die Here. Wat vir my mooi is, is die vers wat daarna volg. In Efesiërs 6 vers 18 sê hy, doen dit alles biddend. Ouens, ons moet bid dat die Here ons moet beskerm. Ons moet bid dat die Here ons moet beskerm teen die vyand. Want weet jy wat, hy het sy mes in vir my en vir jou. Hy het sy mes in vir ons gemeente. Hy het sy mes in vir jou huwelik. Hy het sy mes in vir jou kinders. Hy het sy mes in. Hy hou nie van, hoorie, kan ek dit so blaatant sê soos wat ek kan sê? Hoor mooi, die duivel hou nie van jou nie. Ek dink ek het met die wapenrusting gesê, ek het dit erger gesê, hy haat jou, hy hou niks van jou nie. Ok, so ons bid dat die Here ons sal beskerm teen die vyand. Die tweede ding wat ons bid, as ons bid vir beskerming, ons bid dat die Here ons sal beskerm teen struikeling. Teen struikeling. Ons bid dat die Here sal ons sal beskerm teen in Judas 24 sê Judas, hy sê dit is hy wat magtig is, dis die Here Jesus. Hy is magtig om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou. Dis nogal 'n mooi vers wat sê die Here Jesus het die mag. As ek en jy saam met hom die pad stap, hy het die mag om ons te bewaar om nie te struikel nie. In Judas in 1 Korintiërs 10 vers 12 staan daar dat jy wat staan moet pas op dat jy nie val nie. Met ander woorde, die een wat staan, die een wat meen dat hy staan, moet pas op dat hy nie val nie. Nou wil ek hê jy moet hierdie woorde hoor. Enige iemand kan val, nê? Nee? Maar niemand hoef te val nie. Kan ek dit weer sê? Enige iemand wat hier sit vanoggend kan val, maar in die Here niemand hoef te val nie. Niemand van ons hier hoef te val nie. Almal van ons het die moontlikheid. Paulus sê, as jy staan, moet jy besop dat jy nie val nie. En my gebed soos, dat as jy nog nooit geval het nie, en jy staan nou, dat die Here vir jou sal bewaar, ten minstens vir die res van jou lewe, dat die Here vir jou staande sal hou, ter wille van sy koninkryk, ter wille van jou vrou, ter wille van jou man, ter wille van jou kinders, ter wille van jou kleinkinders, ter wille van jou bure, ter wille van die mense om jou, bly staan. Ek het nodig dat jy staande moet bly. Jy hoef nie te val nie. In Lukas 22 vers 40 sê die Jesus sê die Here Jesus vir die disippels, bid sodat julle nie in die versoeking kom nie. Bid, vra die Here, ouens, ons moet bid dat die Here ons moet beskerm teen struikeling. Weet julle, een oordeelsfout
kan jy in so diep gemorsblad beland. Een fout wat jy maak, een oordeelsfout, jy besluit sommer net, jy doen het, en dan voordat jy jouself sien, is dit 'n gemors van jy is. Wie van julle het al dit oorgekom? Wat gebeur nie? Jy neem 'n besluit en julle, ons moet bid dat die Here ons teen struikeling sal bewaar, in Psalm 37 vers 23 tot 24, want ek weet, hier sit dalk 'n hele paar van ons, wat al 'n paar foute gemaak het. Nou, as jy dalk geval het, ek wil jy net hierdie woorde hoor van David. Nou, julle, al die verse is mooi. Ok, stem julle saam. Maar hierdie is 'n mooi vers. In Psalm 37 vers 23 tot 24 sê David, die Here bepaal die koers van die mense met wie se pad hy tevrede is. Hy ondersteun hom. So hoor gou mooi, die Here wil vir jou ondersteun, hy wil vir jou help. En dan sê David in vers 24, en nou, David was gekwalifiseerd om oor hierdie onderwerp te praat. Hy sê, as so iemand val, dan bly hy nie lê nie, want die Here help hom op. As so 'n persoon val, luister, as jy volgende nie kom en jy het al geval, en jy het seer gekry, en dalk op hierdie stadium van jou lewe lê jy nog steeds, dan moet jy weet, die Here, hy wil vir jou ophelp, hy wil jou nie los dat jy lê nie. Die ou vertaling sê dit so mooi, die 53 vertaling, hy sê, as hy val, dan stort hy nie neer nie. Kan ek sê, hy stort nie in een nie. Weet julle, 'n kind van die Here kan val, hy hoef nie te val nie, maar hy kan val, maar as hy val, ouers, ons moet so vinnig as moontlik opkom. Ek kan nie bly lê nie. Ek kan nie bly lê nie. As dinge skeefloop in my lewe, ek mag nie bly lê nie. Ouers, asseblief man. Ek weet nie waar jy is nie. Maar as daar partykeer goed skeefloop in jou lewe, staan dadelik op. Neem 'n besluit saam met die Here. Want die Here wil vir jou beskerm. Hy wil vir jou ophelp en hy wil vir jou die krag gee om aan te gaan. Moenie bly lê nie. OK. So, beskerm my teen die vyand. Beskerm my teen struikeling nommer 3. Nommer 3. Waarvoor bid ek? Ek bid, beskerm my teen myself. Ek moet bid dat die Here my sal beskerm teen myself. Jeremia 17 vers 9 sê, die hart is bedriegliker bo alle dinge. Hy is ongeneeslik. Wie kan hom verstaan? Die hart is bedriegliker. Weet jy, partykeer, dan wil ons so graag die duivel blameer vir alles. Partykeer hoor ek het, nee, maar dis, kyk nou wat het die duivel nou weer gedoen. Weet nou, nee, maar die duivel, en partykeer, weet jy wat, nee, die duivel is 'n brullende leeu, en hy wil ons verslind, en hy sal ons verslind, as hy die kans kry, en ek hom die geleentheid gee, hy sal my verslind. Maar partykeer, dink ek rarig, die duivel staan net een kant en sê, hoor, hierdie ou gaan so goed aan, ek hoef niks te doen nie. Enigiets wat ek doen, gaan sy spoed breek, so kom ons los hom net vir homself. En dis wat Jeremia 17 vers 9 sê, hoor, ek moet my hart moet ek ondersoek voor die Here, want my hart bedrieg my. My hart bedrieg my. Salomo moedig ons aan met hierdie woorde, Spreuke 4 vers 23, bewaar jou hart meer as enige iets anders. Bewaar jou hart, maak seker. Nog 'n David versie, in Psalm 139 vers 23 tot 24, sê David, hy bid, hy sê, deurgrond my hart en ondersoek my en sien tog my onraad raak. Wat bedoel hy in vers 24? Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad. Ek moet my eie hart ondersoek, ek moet bid, Here, beskerm my dat ek myself nie opmors nie. Beskerm my hart, help vir my, ondersoek my, deursoek my dat ek weet ek is op u pad. Weet julle, ons weet ons moet bid vir versoeking, ons het nou gepraat daarvan. Maar weet julle, partykeer, dan is dit asof ons te laat bid. Jy weet, hier is jy nou voor die sonde, nee, jy kom, jy positioneer jouself, jy is nou in hierdie ding en jy is nou op die punt om sonde te doen. En nou as jy die moed het, want teen daai tyd het jy klaar besluit, jy gaan nie bid dat die Here jou moet bewaar teen die versoeking, jy het nou klaar besluit, jy gaan nou bid en jammer sê vir die sonde. Wie van julle het al dit gedoen? Moenie hande opsteek nie, okay. Okay, en nou wat jy, so, weet julle wat, daai gebed van beskerm myself, deurgrond my, ondersoek my hart, dit moet in die oggend in my binnekamer voor die Here op my knie gebeur en sê, Here, ondersoek my hart, ondersoek my agendas. Want sien, weet jy wat, nee, ek kan vir jou jok, ek kan vir jou 'n prentjie voorhou, dis Johan, dis doom nie Johan. Ek wou nou sê, hy trek baie keer mooi aan, maar ek hou van hierdie das. Okay, en so kan ek kan mense belieg en bedrieg en bejok. Ek kan hulle om die bos lei dat hulle iets dink, né? Nee? En ek weet nie of jy al in so 'n posisie was dat jy al so oor 'n saak vir jouself oortuig het dat jy self jouself ook glo. Ek hoop nie jy is daar nie, maar ek het al mense gesien, hulle jok so hard dat hulle lyk of hulle self glo. Het jy al sulke mense gesien?
Hulle jok dit, hulle is oortuig, en ek is seker as jy poligraaftoetse met hulle gaan doen, en ek weet nie of het kan wees nie, dan gaan het wees nie, hulle is onskuldig, hulle praat die waarheid, want hulle jok so goed, nee. Maar weet jy wat, ek kan vir myself, ek kan vir jou jok, en ek kan vir myself jok, maar ek kan nie vir die Here jok nie. En dit is wonderlik om my dag so te kan begin met die Here, om te sê, Here, beskerm my teen myself. Ek weet, dat hierdie hart is in staat daartoe, om my op plekke te kry waar ek nie wil wees nie. Beskerm my, Here, beskerm my teen myself. Help vir my dat ek nie foute maak nie. Kom die Heilige Gees en werk in my lewe dat ek op u pad sal loop. OK, dit bring ons by die laaste ene. So, ek bid dat die Here vir my sal beskerm teen die vyand. Ek bid dat die Here vir my sal beskerm teen versoeking, teen struikeling. Ek bid dat die Here my sal beskerm teen myself en dit bring my by nommer 4. Ek bid dat die Here my sal beskerm dat die Here ander mense, hoor mooi, ander mense sal beskerm teen my. Dat die Here ander mense sal beskerm teen my. Romeine 13 vers 10 sê, die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Dis wat liefde doen. Liefde probeer die beste. Liefde, sê ek 1 Korintiërs 13, soek nie sy eie belang nie. So ons het nou gesê, bid, beskerm my teen die vijand, teen struikeling, teen myself, maar nou moet ek op 'n punt kom, wat hierdie skerp kante in my, moet ek vir die Here vra om dit af te vuil. Weet julle wat bedoel ek met skerp kante? Sien, voordat ek tot bekering gekom het, was ek 'n eistervark. Weet julle hoe lyk 'n eistervark? Ek is vol penne, so ek is so vol van my vlees, as jy naby my kom, dan kry jy 'n steek. En as jy nie naby genoeg is om te steek, dan skiet ek sommer een aan jou kant toe. So, weet, as jy naby kom, kry jy seer. Nou julle, soos ek vorder, soos ek in die Here vorder, soos die Here in my werk, ek is nou op hierdie stadium van my lewe, is ek dalk al 'n halwe bles eistervark. Ek weet, die Here het nou al gewerk in my, ek is nou nie meer so vol penne soos wat ek was nie, maar daar is nog skerp kante van my, wat as jy naby genoeg kom en jy vang my op 'n slegte dag, dan gaan jy dalk 'n steek kry, en ek bid so dat die Here my sal help, dat dit nie so sal wees nie, maar dit kan gebeur, dat jy partykeer steke kry van my kant af, en jy hoor nou, ek praat oor myself, maar eintlik wil ek, jy moet ook nou dink aan jou, jy moet nou nie dink aan my, en dink, wat's fout met hierdie ou nie, ek praat van my, so dat ek nou nie op jou tone trap, terwyl ek hier praat nie, is dit reg? Het jy dit gekop? Okay. Julle moet harder, asseblief. Ek voel of ek alleen is hiervoor. OK, so wat ek doen is, ek vra die Here. Here, skaaf hierdie skerp kante van my af, dat my vrou nie so seer kry deur wat ek doen in my swakheid nie. Here, skaaf hierdie skerp kante van my af, sodat my kinders of my vrou, my man nie so seer kry deur hierdie skerp kante van my. Ek bid, Here, skaaf hierdie skerp kante af, dat wanneer mense in my werk, by die werk, of waar ek loop, op die golfbaan, hier is nie golfspelers hierso nie, nie. Dat hulle nie my skerp kante sien nie. Kom skaaf dit af, en ek bid nie, Here, verbloem dit nie. Ek bid, Here, kom werk in my karakter, dat ek meer en meer lyk soos Jesus. Here, kan ek gaan weer die eistervark oproep? Toe ek net op bekering kom, was ek 'n volsla eistervark. Niks aan my het nie gelyk soos 'n eistervark nie. OK? Wie kan amen sê daarop? Nou nie vir my nie, vir jou nou nie. OK? Maar soos ek groei in die Here, verander dit, my karakter ontwikkel, maar alles gebeur nie op een slag nie, weet die Here haal nie al my penne uit nie, want onthou, die Here vat my nie verder as wat ek wil wees nie, so as ek nie wil verander nie, as ek besluit, maar ek gaan nou 'n eistervark bly, en ek is, dan gaan dit my langer vat om te ontwikkel, en hoe meer ek oorgee, hoe meer kan die Here hierdie eisterpenne uit my lewe uithaal, so ek besef, daar is nog eisterpenne in my oor, maar ek is besig om die pad te stap, en hier is die ding wat ek wil hê, moet snap volg, en ek hoop ek kry dit oorgedra. Dit beteken, terwyl ek al 'n kind van die Here is, al 'n ruk, kan ek nog steeds mense seermaak. Ek kan nog steeds skade doen. En wanneer ek bid, Here, beskerm ander mense teen my, dan is dit die ding wat ek wil afsluit met hierdie drie gedagtes waarvoor ek jou wil uitdaag. Ek wil uitdaag om hierdie drie gebede te bid rondom hierdie laaste punt, dat die Here my ander mense sal beskerm teen my skerp kante, dat die Here ander mense sal beskerm teen jou kant. Want sien, weet jy wat nie, hierdie wêreld het nodig om Jesus in jou te sien. En as ek volhard in my eistervarkheid uit, dan kan die Here my minder gebruik en ek doen skade, want mense, ek sê ek is 'n kind van die Here en ek probeer leef soos 'n kind van die Here, maar hoor, ek kom net naby my en jy gaan seer kry. En die Here wil dit nie so hê nie. Die Here wil dit nie so hê nie. Ek moet dit na die Here toe bring. Nou, hier is die drie gebede wat ek wil hê ons moet bid. Die eerste ding wat ek wil hê ons saam met my bid is, werk aan my, Here.
werk aan my, skaaf my skerp kante af, dat wanneer mense met my te doen het, dat hulle Jesus sal beleef. Bid het eerlik, nou nie voor jou vrou nie, of nie voor jou man nie, bid het alleen waar jy vir die Here is, en sê, Here, ek wil nie meer 'n uistervark Christen wees nie. Ek wil hê mense moet kan na by my kom. Dis die eerste ding wat ek wil, Here werk aan my. Die tweede gebed wat ek wil hê jy moet bid is, dat die Here die skade wat jy moontlik aan iemand kan doen, sal verminder. Want weet jy wat nie, ek weet, en ek hoop die Here geef my daai voorreg, om nog die volgende 10 jaar, met jou een pad te stap. Sê jy met my een pad stap? Sê, Ok? Julle moet onthou, oor 10 jaar gaan ek kyk of julle is. Ok? Oor 10 jaar, gaan ek een nog blesser uistervark wees. En jy gaan ook nog een blesser uistervark wees. Julle verstaan wat ek probeer sê. Maar tussen nou en oor 10 jaar, gaan mense nog na by jou kom, en van die penne wat oor is, mag nog seer maak. En wanneer ons die tweede gebed bid, as het bid, Here beskerm dat mense nie seer kry, deur wat ek doen nie. En die derde ding wat ons bid en ons vra, Here, help vir my dat dit wat lyk soos Jesus, dat mense liever dit sal volg. Bid saam met my vanoggend, dat dit wat in jou lyk soos Jesus, Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, volg my voorbeeld soos ek die voorbeeld van Jesus volg, maar bid het oor jou lewe en vra, Here, beskerm ander mense, dat hulle nie die goed sal volg, wat nie soos die lyk nie, want ek is al besig om hierdie skerppunte af te werk saam met die, maar Here, help hulle, dat hulle dit amper sal miskyk, dat hulle net dit wat soos Jesus lyk in my sal sien, dat ek net 'n bietjie genade tyd het, om nog te groei in die Here Jesus, gee my net nog 'n bietjie genade tyd, dat hierdie skerpkante, terwyl ek sikkel om het af te skaap, dat die mense deur dit sal kyk, en Jesus in my sal kan sien. Kan jy jouself sien so bid? Ek wil vir jou opdra in die Here, my gebed is dat die Here vir jou oorwinning sal gee, maar dat hierdie goed sal gaan sit in jou hart, en dat jy sal weet jy wat, dalk sit jy hier, en jy het nog 'n paar skerp kante oor, jy is dalk nog 'n, ek weet nie, dalk is jy nog 'n volsla uistervark. Maar jy moet 'n besluit geneem word vir oggend voor die Here, om te sê, Here, ek weet jy wat, nee, hoor gou mooi, my kinders hoef nie na my toe te kom en vir my te sê, hoorie pa, sluit asseblief na die deure toe. Weet dat ons kan veilig wees. My kinders hoef nie dit te sê nie. My kinders, as ons in die kar klim, dan sê ek, okay, is allemaal vas. Hoekom, want is my werk om hulle te beskerm. Volgens vir jou sê, jy kan rus in die Here. Jy is veilig in die Here. As Jabes bid, Here beskerm my, dan is dit maar net sy onsekerheid wat uitroep. Dis nie dat die Here hom nie sou beskerm as hy nie gebid het nie. Die Here gaan vir jou beskerm. Maar hierdie laaste punt is vir my belangrik. Dat ek en jy voor die Here sal kom en sê, Here asseblief, kom gee my genade tyd, dat ek hierdie skerp kante kan afwerk. Ek wil vir jou bid vanoggend. Kom ons sluit die ore, bid ons saam. Vader, ek kom dankie Here dat U in ons lewens werk, en ons kom meld aan vanoggend, dat U deur die Gees hierdie skerp kante sal afwerk, Here, dat U deur die woord in ons lewens sal werk, Here, werklik, dat dit wat nie soos die Here Jesus lyk nie, dat U dit sal afskaaf. En Here, dat die mense om ons, dat terwyl ons hierdie tyd nodig het, om saam met U te werk, om ons lewe te kry, waar het moet wees, dat mense ons skerp kante sal miskyk, en Jesus sal kan volg. Ons bid het in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Amen. Kom ons staan, en sing ons saam met Kenneth hulle. Dankie Kenneth.